Baie, Isabel. Messi en AGCO en ek dink dis Robbie wat hier langs my sit as ek reg onthou en hy gaan hulle 'n bietjie met my gesels oor wie hulle is, wat hulle doen en dan die groot dinge wat Messi tans in Suid-Afrika doen. As mense Facebook oopmaak, as ek Facebook oopmaak, dan sien ek Messi jy het groot TV dinge aangevang, maar kom ons 'n bietjie. Robbie, hoe gaan dit? Nee, baie goed dankie en baie dankie vir die geleentheid om hier te sit en ek julle te gesels vandag. Baie opgewonde. Robbie, dis 'n voorreg maatskappy soos julle het, 'n maatskappy wat hulle gewig agter sulke dae ingooi. Altyd kyk waar mense sulke dae ons almal het hierdie gemis. Ons kon nie by die boere uitkom nie, ons kon nie vir die boere goeders wys nie. En dit is eintlik op 'n mooi manier goedkoper om een boeredag te hou as om so agter die boere aan te ry. Nee, absoluut. En ons is opgewonde. Ek dink COVID was maar 'n groot faktor vir almal en ons het dit almal gemis. So ek dink die boere en die kliënte is honger net soos ons om bietjie in die veld te kom en net bietjie ons muscle te wys en te wys ons is hier om te bly. Ons is saam met die kliënte en dis 'n wonderlike dag om weer saam met julle te hou. Net nogal kom ons sê amper so gerestructure daar by AGCO en dinge warm gemaak en van, maar natuurlik kom dit saam met hoe julle kliënte diens en hoe julle die land en julle ouens wat namens julle verkoop help om 'n goeie diens te kan lewer. Vertel my 'n bietjie die agtergrond van AGCO, wie is julle en hoe hanteer julle julle landwyse ondersteuningsnetwerk? Goed, so AGCO is maar 'n bekende internasionale maatskappy. In Suid-Afrika is ons nou bekend, ons het nou weer gekom as direk aan die kliënt. So ons deel nou direk met ons handelaars, ons het nie meer distribusie nie. So dis nou AGCO direk met ons handelaars na die kliënt toe. So ons is nader aan die kliënt, nader aan die boer. Ons probeer nader aan ons produkte kom, nader aan wat op die grond gebeur. Dit het redelik verskywings veroorsaak. Ons moes baie groter uitbrei intern. Ons moes ons handelaarsnetwerk uitbou en ons is besig met dit vir die laaste 2 jaar en ek dink ons is op 'n goeie plek. Ons het tegnies ontsettend gegroei. Ons het ons expertise binne ons kantore. Ons is redelik mense van buite af kry om posisies te vul en ons is regtig op 'n baie goeie plek en ek dink die syfers in die mark wys ons is hier te bly en Messi gaan groot. Saam met die Messi onder die of die AGCO vaandel van die vent ook deesdae wat 'n groot indruk in die land gemaak het. Die vent, wat beteken dit vir AGCO om dit ook na Suid-Afrika kan bring en wat is die toekoms vir vent? Is daar 'n goeie toekoms vir hom? Ja, absoluut. So ons het dit stadig gevat en ons vat dit nou nog stadig. Ons het baie rigied reëls rondom wie kan 'n handelaar wees, hoekom. Dit is 'n groot prestasie om 'n vent dealer te word. So die standaarde is redelik hoog. En ek dink ons gaan dit definitief uitbrei in die jare wat voorlê. Die kliënte en die aanvraag vir die produk is groot. Ons is we blown away. Ons sukkel om by te bly en ons wil dit nie te vinnig groei nie want ons probeer die regte gehalte diens te lewer wat saam met die produk gaan. Dan is sorry weghardloop het ons het 2 dinge. Julle het natuurlik nie meer deel in die Balerresies. Julle baler is definitief bekend in die mark. Dit is hy kom uit 'n lang geskiedenis uit die reeks, maar dit is een wat mense as mense so vinnig kyk na die line-up dan sal mense sê hy staan 'n kans. Het julle enige snaakse planne gehad of gaan julle net hou by die basics en seker maak jy kom aan die ander kant uit? Nee, ek dink die reëls wat verander het met die beperking op die gewig was nogal 'n teiken, nogal 'n challenge om hom in te kry. So ek dink daar kan dalk redelik penalties wees, maar ek meen hier's nie een teenstander wat swakker is nie. Hier's topgehalte produk hier vandag en dit gaan letterlik 'n rad oorskakeling of net een bonneltjie te veel wat die wenner op die verloorder gaan veroorsaak. So ons sien uit en dit bly lekker en is goeie gees. Ons geniet dit. Robbie, dankie vir jou tyd. Dankie dat julle altyd bereid is en wat ek ons aanpak wil doen julle saam met ons. Dit is heerlik om saam met julle te werk en ek sien uit om dit weer te kan doen. Dankie vir julle, dankie vir King Price en ons geniet Farmspace. Baie dankie. Thanks Robbie. Goed, daar het hulle, dis Robbie hierso van AGCO en Messi. Dis manne wat regtig indruk maak en as jy nie daai TV show van hulle gesien het nie, dis die moeite werd gaan kyk bietjie. Dit was 'n goeie een gewees en ek dink meer sulke TV kan ons definitief in ons toekoms verwag. En tot 'n volgende keer. Al die pad hierso van die Parys af, die Balerresies 2022 moontlik gemaak deur King Price PayAsYouFarm. Dankie. Thanks dude. Ons het draai nog wat. Want dan het jy nog 'n mic aan.
要唱